Nostalgie is die modewoord vandag, van kos tot klere en verpakking, en nou is het ook hetzelfde met seep. Alida Taljaard en haar tweelingsister Christine bedrijf vandag een boerseepbesigheid van formaat, en André is Bonnieval toe om zelf te gaan was. Gedink jou fancy skoonmaakmiddel wat jy ten duurste by 'n eksklusiewe winkel gekoop het, is die enigste ding wat kolle verwyder en vlekke uithaal. Wel, Alida Taljaard sal wil hê dat jy twee keer daaroor moet dink, want volgens haar is al wat jy nodig het ouma Hanna se boerseep en 'n hele klomp van haar kliënte sal met haar saamstem. Die seepresep word al deur 3 generasies oorgedra. Maar Alida het eers 'n paar jaar gelede besluit om te kyk of dit finansieel sin sou maak om dit te verkoop. 'n Aanvraag in die mark vir tuisgemaakte seep en mense se soeke na organiese produkte het toe wel die onderneming vlerke gegee. Nou is Alida en haar tweelingsuster Christine hard aan die seepkook en dinge kan letterlik nie gladder loop nie. Die naam ouma Hanna se boerseep. Dis nou wel jou ma as ouma Hanna, né? Ja, oorspronklik haar naam is Johanna, maar die kinders en ons het haar ouma Hanna genoem. Sy het die klein kinders wat na haar vernoem is en toe het ons besluit om haar te vernoem. Dit is toe waar ek aan die naam gekom het, ja. En jy het nou seep gemaak eers op jou stoep, sê jy. En nou het jy 'n fabriek aan die gang. Ja, ek het soos my ma, ek moes maar begin want dis hoe ek leer. Ek moes so leer en toe besef maar ek kan nie op die stoep sit en roer nie. Ek gaan nooit kan besigheid bedryf so nie. En dit is waar my man toe ingekom het om my te help, ja. Maar dis nou nie net jou man nie, jou tweelingsuster Christine is ook betrokke. Ja, na 3 jaar wat ek toe nou gewerk het en nou die ding redelik uiteengesit het, het sy bygekom. Want sy het ook gesien daar is vir haar 'n moontlikheid en dis my ma se besigheid so toe ek haar geleer en sy's vandag ook aan die seep maak. Alida, dis seker vir jou lekker as jou man so handig is en hy kan letterlik aanpys dit. Ja, dit spaar natuurlik baie geld. Ek meen en hy's dadelik by is daar foute is en hy kan dit regmaak en ek gee ek vir hom idees en hy gaan bou dit so. Nee, dit's baie gaaf. Pieter, hoe het jy nou geweet en wanneer het jy besluit om 'n seepmasjien te begin maak? Ons het begin op die agterstoep van die huis in 'n sinkbad en almal het geroer. Daar was altyd 'n probleem gewees, wie gaan na die kos kyk? Ek gaan na die kinders kyk want hulle moet huiswerk doen. En ek is lief om in rond te stap, het ek 'n molenweksmasjienkie gekry. En ek het hom verander, laat ek haar roer. En nou ja, toe dit begin, die seepmasjiene toe begin. Daai eerste molenweksmasjienkie het jy vir hoeveel gekoop? Die molenweksmasjienkie het ek vir R10 gekoop. Toe ek nog eene gaan kry wat ook R10 gekos het. En hom het ons later gebruik vir parte en goed. En die masjienkie wat toe die seep geroer het, het later aan rasper geword. Alida en Christine verskaf tans aan ongeveer 150 winkels landwyd koekie seep en die reaksie is net positief. Christine, jy en Alida is nou saam in hierdie boerseepmakery. Hoe werk dit? Alida het eers begin seep maak en ons 2 jaar later, maar soos wat ons as persone verskil, doen elkeen dit soos wat dit by sy persoonlikheid pas. Jy kan dit duidelik sien in ons verpakkings en hoe ons dit bestuur, maar as een en dieselfde resep. En elkeen het sy eie kliënte. Hmm. En gepraat nou van ouma Hanna. Dis die plaas waar jy groot geword het, né? Dis reg. Elandsoog. Daar het ouma Duifie en oupa gebly en mamma en pappa het hier gebly. Ouma het die kookmetode gedoen soos wat baie mense die as jy praat van boerseep dan ken hulle daai prentjie van die vrou wat so die staan en roer. Ja. Mamma het nie van daai metode gehou nie, sy het die koue water metode by iemand anders geleer en dit is die metode wat ons nou maak. So wat is die koue water metode dan? Dit is nie 2 bestanddele, die vet en die soda wat jy bymekaar sit, maar mense moenie skrik vir die soda nie. Soda is 'n nuwe produk van sout en ons ken almal die voordele van sout. En vet is die suur. Soda is die alkali. Die vet neutraliseer die alkali en hy vorm 'n splinternuwe seepmolekuul. Daar's die vet of soda in die eindproduk nie. Dis 'n natuurlike produk met 'n normale pH. En hy's baie sag op die vel. Wil jy dit voel op jou hande? Ja, dit sou great wees. Dis boerseep opgelos in water en dit los 100% op en dis hoekom jy dit in jou wasmasjien ook kan gebruik. Maar wat voel jy? Hy
Dis iets weird aan die begin, want hy is so loperig en eweskielik trek hy in. Ja. Dis sag. Ek het net boersjep in my huis. Ek gebruik geen ander skoonmiddel nie. En dit is waar jy op besparing inkom met boersjep, want hy is besonder effektief. Ek het so houer met opgeloste boersjep in my kas, daar waar ek my wasmachine gebruik, en jy smeer het so op. Jy kan het doen met hierdie teem, met die sweetvlekke, en jy kan die opgeloste seep so op hierdie sweetvlek smeer, en dit verwyder reuke ook. En dis ook waarvoor hy baie bekend is, nie? Ja. Dan kan jy ook boersjep oplos in jou ou skoonmaakmiddelbottel, en dit word by ons huis gebruik vir alles. Dit is vloere, matte, teëls, gordyne, jy was tot vensters hiermee. Ek het geen ander skoonmaakmiddels in die huis, behalwe die opgeloste seep in hierdie bottel nie. Ek hoor mense kan dit selfs gebruik om honde te was. Dis reg, want dit is 'n natuurlike seep, dit voed hulle vel, en kliënte het vir ons kom sê, "Floy, klim nie op 'n hond wat met boersjep gewas is nie." So wat is al wat boersjep nie kan skoonmaak nie? Want ek meen, ek sien hierso op hierdie lys vet, bloed, gras, olie, al hierdie vlekke, sweet, wyn, roes. Ek sien nie my tande daarmee borsel nie. So dis die enigste wat hy nie kan doen. Jy kan nie jou mond uitwas nie. Nee. So regtig, dit om jou vraag te beantwoord, jy gaan kamp ook selfs baie lig, want jy gebruik dit vir alles. Vertel my 'n bietjie meer oor die proses, vandat jy nou die idee het om die seep te maak voordat jy nou eindig met so 'n koekie seep. Die maak van koolwater seep begin uit die idee dat jy eers jou vet moet versamel, die kry ons by die plaaslike slaghuise. Dan word hy gemaal en na hy gemaal is word hy uitgebraai, dan skei jy nou jou olie van jou harde, die vaste stof wat in jou vet is en dan word hy gestoor tot ek hom weer opsmelt en naby gehaas na die soda. En dan kom hy nou in sy vorm, hy word warm toegemaak, hy stol, dit vat omtrent so 5-6 ure, en dan is hy nou eerst, dan is hy nog warm, maar dan is hy nou so dat jy hom kan lekker sny, en dan sit ons hom deur die snyer, hy word in hierdie mooie blokkies gesny, en dan word hy weer warm verpak in 'n karton. Ons laat hom so 2 weke staan, dan sal ek hom bietjie uitsit, dat hy warmte kry, en so op 4 weke, dan word hy verpak en versend. Nou, wat baie lekker is, is die lekkerste deel van die hele seepmaakproces is daar wat jy hom uitpos. En nou ja, en as hy selfoon afgaan, dan weet jy, kom jou harde werk se beloning in so. Een van die 150 plekke waar ouma Hanna se boerseep verkoop word, is Affie Plaas, 'n padstal naby Robertson. Louis, my die boerseep verkoop. O ja, nee, hulle is ongelooflik. Al die ouer mense, hulle kan nie sonder dit klaarkom nie. Hulle sê dis al wat werk, jy weet. Hulle sê die gewone seep is maar dit water en seep, maar die boerseep, hy werk, jy weet. So, die ou tannies is mal oor, jy weet. Harde werk, lang ure, uithou vermoë, koue water, bytsora en vet. Dis die resep van sukses. En iets wat Alida en Christine vervolmaak het. En ek glo en voorspel dat ouma Hanna binnekort die hele land gaan skoonmaak.